Een mens tree anders op en je luister anders naar iemand wat veel kostbaar is, nie waar nie? Dallas Willard stel het so mooi als hij sê dat je beter luister naar diegene van wie jy werkelijk afhankelijk is en diegene van wie jy werkelijk lief is. En dat geldt ook voor jou verhouding met God. Je luister anders naar God als je met een brandende en een verlangende liefde naar hem luister, nie waar nie? En je luister anders naar God als je besef jy is werkelijk dors en dat hij jou kan wijs waar die levende water is. En mijn ervaring is dat die tijd voorbij is dat mensen kerk toe gekom het omdat dit een gewoonte is of omdat hulle voorouers so gemaakt het. Diegene wat in hierdie dag naar Godse woord luister, is hulle wat God lief het en baie ernstig is oor God en sy kerk. Hulle dus geen erg aan goedkoop geloof in een dooie kerk nie. Hulle wil God persoonlijk ontmoet. Hulle wil God leer ken. Hulle wil in Godse kracht leef en een verskil maak. En daarom wil ek jou vandag groet met die gebedswoorde van Paulus in Efesiërs 1 vanaf vers 17. Ek bid dat die God van ons Heer Jezus Christus, die Vader aan wie al die eer toekom, door sy gees aan julle wysheid gee en om so aan julle openbaar dat julle hom werkelijk kan ken. En ek bid dat hy julle geestesoë so verhelder dat julle kan weet wat hoop sy roeping inhou en wat rykdom daar is in die heerlijke erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het en hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Ons thema by hierdie oordenking is wat om te doen as die deurbraak nie kom nie? Wat om te doen as jou deurbraak nie kom nie? En hierdie boodskap is nommer 3 van een reeks boodskappe oor Josef se lewe. En ek bedien die woord uit Genesis hoofstuk 40. Ek wil vra dat jy die hele hoofstuk rustig gaan deurlees. Want nou wil ek graag net vir jou verse 1 tot 8 van Genesis 40 voorlees. Ruk nadat Josef in die tronk gesit is, het een skinker en een bakker van Egyptese koning verkeerd opgetree teenoor hulle koning. Die farao het kwaad geword vir sy twee ambtenare, die hoof van die skinkers en die hoof van die bakkers. Hy het hulle in dieselfde tronk laat sit waarin Josef opgesluit was, in die gebouw van die koninklike leiwag. Die hoof van die leiwag het Josef vir hulle beskikbaar gestel, hy moes hulle bedien. Toe hulle al lank in die tronk was, het die twee een nacht gedroom. Die skinker en die bakker van die koning van Egypte het daar waar hulle in die tronk opgesluit was, elkeen sy eie droom gehad met sy eie uitleg. Josef het die volgende morgen by hulle gekom en opgemerk dat hulle bedruk was. Hy het vir die twee wat saam met hom in die tronk was, die ambtenare van die farao gevra, "Waarom lyk julle vandag so bedruk?" Hulle het hom geantwoord, "Ons het elkeen 'n droom gehad en ons weet nie wat dit beteken nie." Toe sê Josef vir hulle, "God ken julle drome se uitleg. Vertel die drome vir my." Tot sover ons skriflesing. Vriende, jare gelede was ons gemeente op 'n kruispad. Ons gemeenteskuld was baie groot. Maar in die geloof het ons God se woord gehoorsaam en as gemeente ons eerste sendeling uitgestuur. En toe gaan die rentekoerse op tot in die 20%. En die skuldlas vrug die gemeente en die geld droog op vir ons sendeling. En ek het vir weke ernstig oor die saak gebid. En baie gemeentelede het my verwyte gesê, "Hoe kan ons 'n sendeling bekostig as ons self swaar trek?" En op 'n dag was ek in my stilte tyd besig om te worstel met hierdie saak. "Here," het ek gebid, "antwoord my asseblief duidelik oor hierdie saak. Praat met my soos wat 'n mens met 'n kind praat. Verduidelik vir my, wat moet ek doen?" En terwyl ek so by my lesenaar sit en stilte tyd hou het, het ek my oë oopgemaak na ek gebid het en die telefoon langs my gesien. En toe sê ek, "Ag Here, laat die telefoon sommer lei en sê vir my, wat verlang u oor die saak?" En vriende, die volgende oomblik het die telefoon gelei. En instinktief het ek dit opgetel en ek het amper gesê, "Ja Here, wat wil u sê?" En daar was 'n vrouestem aan die ander kant. En sy het gesê,
Ek is mevrou so en so en ek bel uit Koffiefontein in die Vrystaat. En ek wil net vir jou sê, die vrouediens van Koffiefontein sal van nou af 'n maandelikse bedrag gee vir jou sendeling vir Dominee Dawie de Wet. Vriende, ek het dadelik geweet, God gebruik haar om te sê, gaan voort met julle sendeling en stuur hom uit. En ek het haar gevra, mevrou, wanneer het julle die besluit geneem? En sy het gesê, reeds amper 2 maande gelede. En ek het haar gevra, waarom het jy besluit om nou juist te bel? En sy het geantwoord, ek was besig om in die kombuis te bak, toe God vir my sê, los nou alles, en gaan bel dadelik vir Dominee Willem, en gee die nuus vir hom. En ek het geweet, toe sy dit vir my sê, dat God haar op 'n kragtige wyse gebruik het, en direk deur haar gepraat het. En dit bring my by die vraag, bestaan daar toevallige gebeure? Was die feit dat Josef in die tronk beland het toevallig? Was die feit dat saam met Josef ook die koning se bakker en skinker in die tronk beland het toevallig? Kan dit waar wees dat niks toevallig gebeur nie? Die Bybel sê, God laat alles gebeur volgens sy raadsbesluit. Niks gebeur toevallig nie. Efesiërs 1 vers 11 sê, deur Christus het ons deel geword van die volk van God, soos hy dit vooruit al bestem het. So het hy hom dit voorgeneem. Hy, hoor mooi, hy wat alles laat gebeur volgens sy raadsbesluit. Hy wat alles laat gebeur volgens sy raadsbesluit. Ons kan daarom sê, die skinker en die bakker het nie toevallig in die tronk saam met Josef beland nie. God het dit so beskik. En die Bybel leer ons, alles wat plaasvind gebeur ooreenkomstig God se raadsplan en wilsbestuur. God kan 'n wilsbesluit neem of God kan dinge toelaat. God is nie noodwendig die outeur van slegte dinge nie, maar hy kan dit toelaat en gebruik binne sy beplanning. Alles ontwikkel egter binne sy raadsplan. Reën of droogte, gesondheid of siekte, rykdom of armoede, oorlog of vrede, voorspoed of teenspoed. Self epidemies soos die COVID-19. En dit maak 'n groot verskil in jou lewe as jy glo God is in beheer van wat met jou gebeur. Vir 'n kind van God bring dit geruststelling as jy weet dat God die hele groot heelal in sy hand hou. Die vraag is egter, glo jy werklik dat God alles beheer? In Psalm 73 sê die digter Asaf met groot vertroue, hy sê, U vat my aan die hand, U lei my met U raad, en aan die einde sal U my in ere by U opneem. Daar is niks in die hemel of op aarde wat vir my meer beteken as U nie. Hoewel ons nie vooruit kan sien wat gaan gebeur nie, is dit 'n heerlike troos om te weet, as ek naby God wandel, God my aan die hand vat en my lei volgens sy bepaalde raadsplan. In Joshua 1 vers 5 sê die Here, soos ek by Moses was, so sal ek by jou wees. Ek sê jou nie in die steek laat nie, jou nie verlaat nie. Die vraag is, wat moet ek en jy doen terwyl die deurbraak nie kom nie en ons vasgevang sit in 'n slegte situasie? Josef het geweet, God het 'n droom vir hom en in die droom het almal voor hom kom buig, maar niks daarvan het gerealiseer nie en hy sit steeds in die gevangenis. Kom ons gaan kyk nou hoe Josef hierdie situasie van hom hanteer het. Eerstens sien ons Josef was bereid om te dien. Nou vriende, hierdie vaste wete dat God altyd by ons is en in beheer van alles is, het aan Josef 'n rustigheid en 'n kalmte gegee. En daarom kan ons ook vandag in tye van krisis op God bly vertrou. Hebreërs 12 vers 1 tot 2 sê, laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Die oog gevestig op Jesus, die begin en die volleinder van die geloof. In die 1 Korintiërs 9 staan, ek hardloop dan ook soos een wat nie van sy doel onseker is nie. En ek slaan soos 'n bokser wat nie in die lug slaan nie. Josef het 'n kopskuif gemaak. Hy kyk weg van sy eie nood en stel hom daarop in om ander te help.
Josef het die nood van ander raak gesien. Toe beide die skinker en die bakker 'n droom gehad het, het Josef dadelijk die volgende morgen opgemerkt dat hulle ontsteld was. Hy het 'n wakker oog gehad en 'n sensitiewe hart. 'N Mens is geneig om wanneer dit met jou sleg gaan, terug te trek in selfbejammering. Dit is makkelijk om te redeneer, jy is die een wat benadeel word en die wêreld skok jou. En gewoonlik wanneer 'n mens so besig is met jou eie sorge, merk jy nie eers die nood van ander rondom jou op nie. En soms raak 'n mens so depressief, dat ander vir jou vra, maar wat bekeer jou? En Josef het glad nie so ingesteldheid gehad nie, inteendeel. Hy gee meer aandag aan die mense in nood rondom hom, as wat hy aandag aan homself gee. En is opvallend, dat die bakker en die skinker nie vir Josef gevra het, wat jou bekeer nie. Hulle was glad nie daarvan bewus, dat hy ook sy eie probleme gehad het nie. Wat doen jy, as dinge verkeerd loop in jou lewe? Neem vandag die wenk van Josef. Hy het vroeg in sy lewe geleer, soos die spreekwoord sê, lag en die wêreld lag saam met jou. Huil en jy huil alleen. En Josef het geleer om weg te kyk van homself en dienend uit te reik na ander. En dit is 'n feit dat iemand wat vrylik gee, self ook vrylik sal ontvang en hy wat ander help, self gehelp sal word. Die storie word vertel van 'n heidense vrou wat op 'n dag na 'n kerkleier gegaan het en vir hom gesê het: "Meneer, my kind is dood. Gee asseblief my kind aan my terug uit die dood." Waarop die geestelike leier geantwoord het: "Ek sal dit doen as jy vir my 'n koppie rys bring uit 'n huis waar niemand in die familie nog iemand aan die dood afgestaan het nie." Sy het met groot entoesiasme oral begin navraag doen, maar telkens gevind dat die dood haar in elke huis voorgespring het. En het het skielik tot haar deurgedring: "Ek is nie die enigste mens met smart in die wêreld nie." Sy het toe haar eie selfsugtigheid raak gesien en begin om ander wat ook hartseer beleef te troos. En in die proses wat sy ander begin help het, het sy haarself gehelp en haar smart het ligter geword. Daar is so baie mense wat hulp nodig het. Soos Josef moet ons bid dat die Here ons oë sal oopmaak wanneer ons ander help. Dan sal ons ook vergeet dat ons self in 'n tronklewe sit en die lewe sal vir ons 'n nuwe betekenis kry. Josef het ook 'n simpatieke oor gehad. Onmiddellik na Josef die bakker en die skinker se verleentheid raak gesien het, het hy vir hulle gesê: "Vertel die drome vir my." 'N Mens het in tye van beproewing die behoefte aan 'n simpatieke oor, nie waar nie? Ons het almal die behoefte om te praat met iemand wat sal verstaan of raad kan gee. Daar is 'n uitdrukking wat sê, swaar wat gedeel is, is die helfte ligter. En baie probleme word dikwels opgelos deur net daaroor te praat. En wanneer iemand in die nood is, dan help dit om gewillig te luister. Geen wonder die Here het in 'n verhouding aan ons twee ore gegee en een mond nie. Want dit is noodsaakliker om te luister as om te praat. En Jakobus 1 vers 19 sê: "My liewe broers, dit moet julle in gedagte hou. Elke mens moet maar te gewillig wees om te luister, nie te gou te praat nie en nie te gou kwaad word nie." Die meerderheid van ons daaglikse gesprekke is maar oppervlakkig. En dit gebeur min dat ons werklik in iemand se hart belangstel en tyd maak om die pyn agter hulle woorde te probeer begryp. Dis eers wanneer iemand sy hart heeltemal kan uitpraat, dat die een wat luister begin verstaan en kan waag om raad te gee. Genesis 40 vers 6 tot 8 sê: "Josef het die volgende môre by hulle gekom en opgemerk dat hulle bedruk was. Hy het vir die twee wat saam met hom in die tronk was, die amptenare van die farao, gevra: 'Waarom lyk julle vandag so bedruk?' Hulle het hom geantwoord: 'Ons het elkeen 'n droom gehad en ons weet nie wat dit beteken nie.' God verlang dat ek en jy ook vir mense die geleentheid skep om te kan praat. Ons leef dikwels so gejaag dat ons nie eers vir ons eie gesinslede tyd maak om hul hart uit te praat nie. Tydens die tyd van inperking het baie van ons die lewenswaarheid opnuut ontdek. Die punt is, Josef was 'n goeie luisteraar.
Hy het hulle eers laat klaar praat, goed geluister, en toe die uitleg van die drome gegee. Spreuke 21:13 sê, as jy jou ore sluit vir die hulpgroep van 'n arme mens, sal jy ook nie antwoord kry as jy roep nie. Mag God aan ons 'n sympatieke oor en hart gee. Maar ons sien ook Josef reik 'n helpende hand uit. Vriende, soms sien ons die nood rondom ons en hoor ons die desperate hulpgroep. Ons verhoor nie 'n vinger om ander te help nie. Jesus vertel in die gelykenis van die barmhartige Samaritaan in Lukas 10 van 'n priester en 'n leviet wat tydens hul reis afgekom het op 'n man wat half dood langs die pad gelê het. Hulle het die man se nood gesien, maar ander kant hom verbygeloop sonder om te help. Dit was uiteindelik die Samaritaan, die anderskleurige waarop die Jode neergesien het, wat later daar verbygekom het en die man simpatiek op sy esel gelaai en op sy eie koste by 'n gastehuis gaan inboek het. En dis eienaardig. In hierdie verhaal sê Jesus, die kerkmense, hulle wat ander moes onderrig en die voorbeeld moes stel om 'n helpende hand te hê, het self toe die geleentheid opgeduik het om hulp te verleen, geweier om betrokke te raak. Hierdie week lei my interkom klokkie. Een aand laat, toe ek al reeds in my slaapklere was, ek het my kamerjas aangetrek en ek het uitgestap. En daar in die straat was 'n boemelaar. En ek vra vir hom, kan ek help? En hy sê vir my, meneer, het jy nie dalk vir my 'n kompers nie? En ek het dadelik geweet, hierdie is 'n toets vir my. Die Here toets my. Nodeloos om te sê, hy is daar weg met 'n kussing en 'n kompers. Let op. Josef het dadelik die nood gesien. Hy het geluister en hy was bereid om te dien. Deur sy omgee oor ander, was God besig om Josef voor te berei en toe te rus vir 'n nog groter taak wat op hom gewag het. As ons nie in klein dingetjies gehoorsaam is nie, vriende, hoe kan God groter take aan ons toevertrou? Galasiërs 6 vers 2 sê, dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. En vers 5 voeg by, elkeen sal rekenskap moet gee oor wat hy gedoen het. Tweedens, Josef erken God as die gewer van sy gawes. Toe die bakker en die skinker onseker was oor hulle drome se betekenis, het Josef onmiddellik geantwoord, God ken julle drome se uitleg. Josef was heeltemal korrek. God praat dikwels met mens deur drome. Hy het dit veral in die Bybelse tyd gedoen. En Josef was daarom reg. God, wat die drome gee, sal ook weet wat die betekenis daarvan is. En Josef kon maklik daarop geroem het, dat hy so slim is, dat hy die drome kon uitlê. Maar hy doen dit nie. Hoewel Josef beide drome se uitleg en betekenis gegee het, het Josef alle eer aan God gegee, deur te verklaar, dat net God die betekenis en die uitleg van die droom kan gee. En Josef het geweet, alleen hulle aan wie God dit wil openbaar, sal die uitleg van die drome verstaan. Josef erken dus hiermee, dat het God is, wat aan hom die gawe gegee het om drome uit te lê. En Paulus vra terug in 1 Korintiërs 4, die vraag, vir almal wat hulle so vernaam voordoen. Hy vra, wie maak jou so belangrik? En wat besit jy wat jy nie ontvang het nie? As jy dit dan ontvang het, waarom stel jy jou so aan asof jy dit nie ontvang het nie? Die punt is, elke gawe en talent wat ek en jy het, het ons van God ontvang. Die Here het dit met 'n doel gegee, en God verlang dat ons ander daarmee sal dien. In Lukas 19 vertel Jesus die gelykenis van die goue muntstukke. En dan moedig Jesus ons aan om te woeker met ons talente. Ons moet dit gebruik en nie begrawe nie. Ons is verplig om mekaar met ons gawes en talente te dien. En in die gelykenis sê die eienaar, dryf handel daarmee totdat ek terugkom. Josef het iets hiervan verstaan. Hy het sy talente gebruik om God te dien. 1 Petrus 4 vers 10 sê, as goeie bedienaars van die veelvuldige genade van God,
want elkeen, naarmate hy genadegawe ontvang het, die ander dien. Jezus is zelfs verder gegaan, en hij zei in Lukas 6, Seën die mensen die wie jullie vervloek wordt, en bid voor die mensen die wie jullie slecht behandeld wordt. En zelfs hier in die gevangenis, waar Jozef, al was hij onrechtvaardiglijk in die tronk gesmeid, was hij steeds bereid om die minste te wees en zijn naaste te dien. Hij bedien die Egyptenaren, die mensen wat om onrechtvaardiglijk onder druk in gevangen hou. En net iemand met geestelijke rijpheid en een aanvoeling van Godse vaderhart kan so dienstbaar word teenoor die volk wat je onderdruk en vertrouw. God heeft voor elk van ons een bijzondere talent en een gave gegeven. Baie mense weerhou hul kennis en vermoëns van ander, omdat hulle selfsugtig en onhalig is. En Jozef was dadelijk gereed om te dien. En die vraag is, of ons binnen ons stikkende land en in ons tijd van beproeving, mensen oor grense heen kan bedien en met mekaar en met God kan versoen. En Jezus leert ons in Johannes 13 vers 14 om sy voorbeeld te volg en mekaar sy voete te was. Maar derdens, Jozef was ook een man van geloof. Hij het eerstens geloof in God gehad, hij het tweedens ook geloof in Godse plan voor zijn leven gehad, en derdens het hij geloof in homself gehad, en vierdens het hij geloof in die vermoëns wat God vir hom gegee het gehad. En kom eens kyk eerste, waarom ons kan sê, hij het in sy gawes gegloof. Jy sien, hij het die skinker en die bakker laat verstaan, dat God aan hom die gawe verleen het om drome uit te leen. En toen hy geskroom om al drome uit te leen nie, hy dus in hierdie gawe van hom geglo. Jozef het beslis meer as een gawe gehad. Potifar en die tronkbewaarders het dit reeds achtergekom. Die vermoë om drome uit te leen was maar net een van die baie gawes wat hy van God ontvang het. En die punt is, moenie minderwaardig voel oor die gawes wat jy van God ontvang het. Of neersien op die plek waar God jou geplaas het, om dit te gebruik nie. God het aan elkeen van ons een genadegawe gegee, om tot voordeel van die ander te gebruik. God plaas jou op een plek, op een specifieke tijdstip, waar hy jou wil gebruik. Of het nou by die school is, of by jou werk, of by die universiteit, of by die korrektiewe dienste. Daar is baie voorbeelde in die Bijbel opgeteken van gelowiges wat God met hulle gawes gedien het. En God moedig ons aan om ons gawes te gebruik. Generaal Naaman het op 'n dag by die koning van Israel aangekom en hom gevra om sy melaatsheid van hom weg te neem. En die koning van Israel het sy klere geskeur van verleentheid en woede, omdat hy nie Naaman kon help nie, en hy het gedink Naaman tart hom. Maar Elisa, die profeet, het daarvan gehoor en gesê, stuur hom na my, zodat hij kan besef dat daar een profeet in Israël is. Elisa het in God geglo, en ook geglo dat hij een profeet van God was. En dit is precies wat Jozef ook gedoen het. Jozef het skaamteloos in God en in sy gawes wat God hom gegee het geglo. David is nog so'n voorbeeld. Hij het aangebied om teen Goliath, die reus van de Filistijn, te gaan veg. David het al as skaapwachter sy gevegsvernuf teen die leeu en die beer geoefen. Hy het in God, en in Godse saak, en in sy vermoëns geglo. En dit het om kans laat sien vir die geveg teen Goliath. En vriende, die punt is, as jy vandag nie kans sien vir jou uitdagings nie, moet jy jouself afvra. Glo ek in God? Glo ek dat hy by my is? Glo ek in die gawes wat God vir my gegee het. En dan sien ons vervolgens, Jozef het in Godse woord geglo. Jozef het nie geskroom om die skinker en die bakkerse drome uit te leen nie. Hy was so oortuig van die uitleg, dat hy selfs die dag en die datum uitgespel het, waarop dit in vervulling sou gaan. Vir die skinker het hy gesê, oor 3 dae sal die farao aan jou aandag gee, en jou amp herstel. Hy sal weer vir die farao sy beker aangee, soos vroeger toe hy sy skinker was. Met hierdie type uitleg, het Jozef sy geloofwaardigheid op die spel geplaas, nie waar nie? Het is altyd lekker om goeie nuus aan iemand te gee. Het was echter nie 'n grap of aangenaam nie, om vir die bakker te sê, oor 3 dae sal die farao aan jou aandag gee,
Maar voor jou zal hij een paal laat ophang en die voels zal jou vlees van jou afvreet. Jozef moest dus baie zeker van zijn zaak geweest zijn. Hij had niet getwijfeld oor God niet. Hij had ook niet getwijfeld dat het Godse uitleg in zijn woorden was niet. Ons kan onszelf indenken hoe Jozefse geloof sterk is toen hij niet zo'n 3 dagen later bereik het, namelijk dat die drome precies waar geworden het, soos wat hy gesê het, God die uitleg aan hom openbaar het. Dink net, hoe is Josefse geloof op hierdie punt opnuut versterk, oor sy eie drome wat God lang gelede reeds aan hom openbaar het. En ten spyte van die benarde situasie waarin hy hom in die tronk bevind het, sou Josef onwrikbaar in sy God gegewe drome bly glo het en daaraan vasgehou het. Die skrif leer ons in Hebreërs 11 vers 1, dat geloof een bewijs is van die dinge wat ons nie sien nie. En vers 6 sê, dat ons sonder geloof die Here nie kan behaag nie. Wyle Louis Malherbe het gesê, dit is daar waar die tyer die teer slaan, daar in die harde praktijk waar jy getoets word, of jy bereid is om in geloof te handel. Ons kan dus met sekerheid sê, Josef was een man van geloof. Hy het onwrikbaar in God en in Godse drome geglo. Maar, verdens, Josef was ook een man vir die waarheid. Sonder enige aarzeling het hy die waarheid vertel. Al was dit hoe moeilik om die uitleg van die bakkerse droom te gee, het hy dit precies gedoen soos God dit aan hom geopenbaar het. En God verwag ook van ons om altyd die waarheid te praat. In Esegiel 3 vers 18 staan, wanneer ek vir die godlose sê, hy gaan sterwe, en jy waarsku hom nie, en jy praat nie, en jy waarsku nie die godlose teen sy bose optrede, om hom so in die lewe te hou nie, dan sal hy deur sy sonde sterwe, maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood. En in vers 21 staan, as jy hom waarsku om nie te sondig nie, en hy sondig nie, sal hy bly lewe, omdat hy hom laat waarsku het, en jy sal jou eie lewe behou. Ons leer hieruit, dat ons nie mag terugduins om Godse woord suiwer en duidelik, soos ons het van God ontvang het, oor te dra nie. Josefse eerlikheid het vir die bakker 3 kostbare draa gegee, om homself voor te berei voordat hy God ontmoet. En God vra vandag vir jou, is jy ook bereid om onverskrokke die waarheid te getuig? Maar Josef het nie net sy medemens gedien nie. Josef het in die 5de plek ook vir sy eie reg geveg. Hy het nie geskroom om vir die skinker te vra, wanneer het goed gaan met jou, moet jy aan my dink, en moet jy my 'n guns bewys. Jy moet my saak vir die koning stel en sorg dat ek uit hierdie plek uitkom. Ek het niks gedoen waaroor hulle my in hierdie gat kon gooi nie. En Josef leer ons, daar is niks meer verkeerd om jou eie naam weer skoon te probeer kry nie. Mens hoef nie stroom af te dryf soos 'n dooie vis en almal toe te laat om jou regte te vertrap nie. Toe die mense Jesus van Nazareth wou stenig, het hy dit nie toegelaat nie. Hy het tussen 'n deur geloop en weggegaan. En in Lukas 22 sê Jesus vir sy disippels, maar nou, wie 'n beursie het, moet dit saamneem, en net so ook 'n reissak. En wie nie 'n swaard het nie, moet van sy klere verkoop en een aanskaf. En Jesus gee sy disippels hiermee die reg om hulle lewens te beskerm en hulle self te verdedig. Josef het dus reg opgetree toe hy probeer het om homself op 'n geoorloofde wyse uit die gevangenskap te probeer bevry. Maar, sestens, Josef bly glo, selfs toe almal hom vergeet het. Jy sien, Josef se pleit het op daardie stadium niks opgelever nie. Die skinker het Josef vergeet. Hy sou vir ten minste nog 2 jaar in die gevangenis sit. En die vraag is, wat doen jy as alles bly verkeerd loop in jou lewe en het lyk asof God jou totaal vergeet het? En Josef leer ons, jy bly glo en jy bly wag en jy bly dien. En jy moet weet, dit is nog nie God se tyd vir jou nie. Die woord van God leer ons,
Jou menselijke pogings het geen waarde als die goedkeuring en seën van God niet daarop rus nie. En so was dit ook met Moses. Toe hy die dag sy eie volk wou red en in eie krag optree en Egypte na doodslaan, toe het alles verkeerd geloop. God se seën was nie daarop nie en hy moes vir sy lewe vlug. Maar die dag toe God hom roep om sy volk namens hom te gaan bevry, het alles vinnig verloop. En die een wonderwerk na die ander het gebeur. En dit was ook die geval met Josef. Dit was nog nie God se tyd vir hom nie. Die dag toe God wel reken dat dit sy tyd was, was hy die oggend nog in die gevangenis en die aand het hy as eerste minister van Egypte in 'n luukse bed van 'n luukse woning geslaap met baie knegte wat hom bedien. Johannes 15 vers 5 sê: "Sonder my kan julle niks doen." Vriende, hoor mooi. God sê, sonder my kan julle niks doen nie. Psalm 18 vers 30 sê in die ou vertaling, met u loop ek 'n bendestorm, met my God spring ek oor 'n muur. Ek wil afsluit met die vraag, wat is jou posisie op die oomblik? Voel dit ook vir jou, asof jy in die tronk is en niks in jou lewe reg verloop nie? Nie moedeloos raak nie. Niks gebeur toevallig nie. Josef leer ons, jy moet weet, dit is nog nie God se tyd vir jou nie. En jou tyd sal kom. God ken sy kinders. Hy sê jou nie vergeet nie. Hy weet wat hy vir jou beplan het. Bly glo, bly wag, en bly dien. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat niks toevallig gebeur nie. En dat ek kan weet, u ken my omstandighede. U is steeds in beheer van alles wat met my gebeur. Saam met die digter in Psalm 73 wil ek bely. Daar is niks in die hemel of op die aarde wat vir my meer beteken as u nie. U vat my aan die hand. U lei my met u raad. En aan die einde sal u my in ere by u opneem. Dankie Here vir die beloftes in Joshua 1 vers 5 waar u sê, soos ek by Moses was, so sal ek by jou wees. Ek sal jou nie in die steek laat nie, jou nie verlaat nie. Here, help my asseblief om soos Josef my oog op u gevestig te hou, my geloof in u te behou en u te bly vertrou, ongeag wat met my gebeur. Here, leer my om die nood van ander raak te sien. Leer my om te gee. Leer my om te luister. Leer my om ander met die gawes wat u my gegee het te dien. En dankie, Here, dat ek weet my tye is in u hand. U het my op die regte tyd op die regte plek geplaas waar u my wil gebruik. En Here, ek kom nou en ek meld myself aan. Hier is ek. Ek is tot u beskikking. Gebruik my, Here. Amen. En nou wil ek jou seën met 'n baie spesiale seënbede. In Numeri 6 staan geskrywe: "So met die priesters my naam oor die Israeliete uitroep en ek sal hulle seën." En ek wil daardie woorde wat God gesê het, wil ek ook nou oor jou uitspreek. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee.